ook bekend maak, sodat ons luisteraars opgewonde kan raak? Hallo oom Gabriel, is 'n voorreg om weer hier ingeskakel te wees saam met julle op hierdie middag. Ja, kan nie glo is die 1 Desember nie, ek is Roan van Vuren. Ek is predikant hier by die Evangelies Gereformeerde Kerk in Jeffreys Bay. Ons is 'n bietjie ryker as wat ek die vorige keer was toe ek ingeskakel is, want ons is 'n seentjie ryker. Yes, So my gesin is bietjie groter, so hierdie onderwerp het so bietjie groter betekenis vir my gekry. Ons praat vandag oor die familiefees in die Kerstyd, families en die dinamika van die families gedurende die Kerstyd. So ek dink is 'n baie relevante onderwerp veral in die tyd waarin ons is. So ons sien baie uit aan die onderwerp en sien uit om hierdie oomblikke ook saam met julle te kan deel. Groot voorreg om hier te kan wees. Baie dankie vir die geleentheid. Ja, en as ek nou dink aan daai maand ou dingetjie wat daar in Roan hulle se huis in is, kan ek net dink aan die vreugde en die opgewondenheid in die gesin, en dis hoekom vir my, wat ons by die onderwerp uitgekom het, Desember, familiefees. Dis altyd 'n tyd wanneer gesinne en families bymekaar kom om heerlik saam te kuier, met liefde omgee en net daai ou klein bietjie ekstra vir elke gesin. Jasper, oor na jou toe, ietsie van jou en waarna sien jy uit om te gesels vandag? Ja, Gabriel, dankie vir die geleentheid. Ek wil nie sê ek is 'n kollega van Roan nie, hy gebruik my so nou en dan. Ek is 'n afgetrede predikant, ek geëmeriteer al in 2011 alreeds, maar nog steeds aktief gewees en nog 'n hele klompie jare in die diens van die Here gewees, en dit is vir my 'n groot voorreg om ook 'n gesinsman te wees. My kinders, wat ek een woon by ons aan huis en die ander een is in Amerika, 2 klein kinders daar. En nou Roan praat van 'n vars herinnering van 'n kind. My kleinkinders is nou al van so aard dat die herinneringe al vaag is toe hulle gebore is. Maar ons woon hier in Jeffreys Bay en ons is juis, soos ek alreeds genoem het in ons gesprek vooraf, is ons juis in Jeffreys Bay oor die gedagte van ons wil naby ons familie en ons gesin wees. En wat treffender plek as Jeffreys Bay, wat geweldige suigkrag het vir mense in hierdie tyd van die jaar, wanneer dit Kerstyd is en mense see toe wil kom en die families kom saam, en almal wat in Jeffreys Bay woon, kry ook sommer familie, want dit is nie moeilik om familie te ontvang in Desember as jy by die see woon nie. Ja, iemand het gesê, ek het 'n strandhuis by die see. My broer het 'n lieflike huis daar op Jeffreys Bay en ons kuier elke Desember saam. En selfs dit, 'n wonderlike huis by die see, is 'n rede vir die familie om by mekaar te kom en lekker te kuier, liefde te deel. Ek dink altyd aan Spreuke 11 vers 25. Die engel sê, "He who waters others will himself be watered." So in 'n gesin, jy wat bereid is om liefde te gee vir die res van die gesin, so gaan jy ook liefde ontvang. Guy Korsten het jare terug gesing, glimlag vir almal in jou lewe, wat jy vir ander doen, bring blydskap en geluk. En dis vir my gebaseer op Spreuke 11 vers 25. Net so ietsie oor julle van Jasper, die Skellingerhout, en ek weet, ek is op skool, het ek 'n Skellingerhout onderwyser gehad, en hier in hierdie omgewing is dit 'n groot familie. Ja, die Skellingerhoute, soos ons dit nou in Nederlands, as ons dit korrek wil uitspreek, is al sedert 1948 hier in die Oos-Kaap. Direk uit Nederland het my pa, wat 'n landbouvoorligtingsdiens was in Nederland, 'n land wat met flinters geskiet was na die oorlog, het hulle daar 'n nuwe toekoms in Suid-Afrika kom soek, en het hy na Hankie in die Oos-Kaap verhuis, waar ons nog steeds, sal ek maar sê, die kern van die familie is. 5 van die 11 kinders van die Skellingerhoute woon op Hankie self, en ons is echt Suid-Afrikaanse Hollander familie, ons het Suid-Afrikaners geword, en dis ons land, en ons eer die Here, dat ons ook in hierdie land op 'n besondere wyse met hom, deur Christen vriende, op 'n baie besondere manier by die Here uitgekom het, en Suid-Afrika is vir ons 'n wonderlike en 'n land vol rykdom, al het ons natuurlik ook tradisie, kontakte nog in Nederland en met familie ensovoorts.
Maar dit is vir ons 'n groot voorreg om in hierdie omstreke te wees. Ons het hierheen verhuis juis. 10 van ons 11 wat nog almal leef, Ja, is in die Oos-Kaap. wat 'n voorreg. En dit is hulle dis tussen Oesterbaai, Jeffreys Bay, Hankie, Tebega, soos hulle sê, ek noem dit sommer Port Elizabeth nog. Ja, En dan is daar nog een uit Dispatch en uit Nage ook. En Ja. die een wat nog in oor is, wat nog in die noorde van die land is, hy het nou al klaar kom aansoek doen. Hy wil by Jeffreys Rus sy naam opgegee reeds. dis So lekker. dit lyk vir my die 11-tal gaan volgemaak word, dan kan ons cricket speel. Ja. Weet jy wat vir my so mooi as ons nou dink, die aanvanklike rede hoekom julle familie uit Europa op pad gegee het, Suid-Afrika, toe was as gevolg van die oorlog, met ander woorde 'n slegte ding wat gebeur het. En dit vat my terug na Romeine 8 vers 28 wat sê, ons weet, alles werk ten goeie mee vir hulle wat God liefhet, en dan geroep is na sy plan, sy droom, sy wil. En kyk net wat het die Europese oorlog, die Tweede Wêreldoorlog, het dit vir ons, wat hier in Suid-Afrika bly, die voorreg geskep, om julle as 'n gesin en 'n familie te kan ontmoet en te kan sien, Ja. wat is die krag in familieliefde en hande vat, samesyn en daardie kosbare ding. So selfs die negatiewe ding van die oorlog het 'n positiewe ding vir ons in die Oos-Kaap gebring. Absoluut, dit is onteenseglik so en ons kan regtig sê die meetsnoere, soos die psalmdigter Ja, dit ook ja. sê, het vir ons in lieflike plekke geval. Amen. En is ons ook deel geword van 'n gemeenskap van kinders van die Here wat vir ons baie kosbaar is en wat vir ons verruil dit vir niks nie. As ons saamkom, is dit vir ons ook heerlik om lekker as familie saam te sing en saam die Bybel te neem en sommer net oor dit wat die Here gesê het en dat wat die Here aan my gewys het uit die skrif, om dit met mekaar te deel, en dis heerlik. Dit laat my dink aan Nehemia 8 vers 10 wat min of meer sê, die vreugde van die Here is my sterkte. Absoluut. En as ons nou aan julle as 'n gesin en 'n familie, die ouer mense, die seniors, kan vir die jonger geslag wys, wat is dit om vreugde in die Here te hê? En dit is vir my die mooi ding van Desember familiefees, is dat kinders wat deel is van die familie beïnvloed kan word, al is dit 'n 12-jarige jong seun of 'n maand oue, daar is vreugde in hierdie huis en dit is ons sterkte. Roan, wat het jy op jou hart rondom Desember familiefeestyd? Ja, daar is baie op die hart. Daar is soveel om oor te gesels. Ek dink 'n uur is te min om soos hierdie program bietjie langer Ja, gemaak het ja. vanmiddag. Dit is so en dit is vir my so mooi as 'n mens nou 'n bietjie deel en 'n mens luister na Dominee Jasper hulle se verhaal en die mooi familie, Yes, jy weet yes. verhale en hoe hulle nog steeds daai hegte band het as familie. Ek dink aan ons gesin ook wat nou 'n nuwe mannetjie ryker is, so daar's baie vreugde, blydskap in die huis. So daar is opgewondenheid vir ons almal as ons kyk na die Kerstyd wat voor die deur lê. Vir Dominee Jasper hulle met die 10 kinders wat so naby is, ek dink hulle sien baie uit na die Kerstyd om by mekaar te wees. Vir ons as gesin is dit ook 'n groot vooruitsig. Ons het ook gehoor ons kry 'n bietjie familie. Ek weet nie of die babatjie 'n trekpleister is nie, maar ons kry so 'n bietjie familie wat die Kerstyd na ons toe kom. So die Kerstyd is 'n wonderlike tyd vir families om by mekaar te wees. Maar nou is dit ook so dat ons weet dat nie almal ervaar daardie selfde opgewondenheid en vreugde wanneer hulle dink aan die Kerstyd en hierdie seisoen, soos wat ons dalk miskien in hierdie vertrektyd mag ervaar nie. Ja. En ek dink dit is een van die gedagtes wat ons in hierdie môre van hierdie middag net so 'n bietjie wil aanraak, is hoe kan ons vir daardie mense kom hoop gee en vir hulle kom wys, jy weet daar is vreugde in meer as dit wat ons sien, voel en ervaar. En ek dink dit is een van die dinge wat ek baie graag net wil hê, ons moet net tot elke hoorder net deurbring, laat hulle met opgewondenheid ook kan uitsien, al het hulle dalk miskien 'n gebroke familie, al het hulle dalk miskien, jy weet, 'n geliefde aan die dood afgestaan in hierdie jaar, dalk miskien, daar's mense wat baie verliese gehad het in die laaste paar weke, maande, daar is mense wat weens baie redes net nie dieselfde opgewondenheid het oor die Kerstyd nie, en al die mooi wat ons hier buite kan sien, wat die tradisies, jy weet, wat die Kersfees atmosfeer skep,
wat vir ons hierdie wonderlike gevoel van opgewondenheid in ons harte teweegbring, het nie daai selfde gevoel wat dit vir daardie mense teweegbring nie. En ek dink dit is hoekom ons hier is in hierdie middag, om hoop ook vir daardie mense teweeg te bring. So ek dink dis een van die gedagtes wat vir my ook sterk is, wat ons na vore wil kom in hierdie middag. Ek dink emosie is sekerlik 'n hoogtepunt, en rondom Kerstyd, as 'n mens kan dink, jou eerste Kersfees wat jy kan onthou, die ou geskenkies wat jy ontvang het, en die opgewondenheid rondom dit, is daar ook 'n emosionele negatiewe element wat baie keer 'n faktor is wat 'n gesin kan vernietig, en soms kan lei tot botsing in familiebelange, en ek glo, ons gaan vandag vir mense hoop bring, en net sê, hoor hierso, kom. Ja. Kom en geniet mekaar, doen moeite, en moenie 'n verskoning uitdink om nie te kom nie. Vind 'n rede om saam te kom as familie. Absoluut so, ek stem saam. Dit is 'n baie besondere tyd. Ek dink maar net aan ons kinderdae, hoe dat 'n Kersfees was vir ons amper net soos jou eie verjaarsdag. Dit was een van daai hoogtepunt dae in jou lewe, en ek kan onthou hoe dat ek nie kon wag om die ou congregational kerkie daar op Hankie se klok te gaan lui. Wow. Om 12 uur Kersnag. En dan ook hoe ons as familie, ek met die gitaar, want ek kon toe al dit 'n bietjie speel, hoe dat ons in die strate van die dorp gaan Kersliedere sing het. Pragtig. Sommer oral waar ons weet waar bejaardes was. En die dankbaarheid, en hoe jy kon sien mense wat met hulle kamerjasse en deur mekaar koppe op hulle stoepe kom staan, uit die bed uit geklim het, wat waarskynlik al gaan slaap het, maar die sang gehoor het. En dit is net daardie atmosfeer wat aansteeklik ook is. Ja. Selfs vir nie-gelowiges, selfs die wat die Here nie ken nie, wat ook nie net dink aan rand en sent wat deur 'n kasregister gaan met in hierdie tyd wanneer die geld rol nie, maar mense wat sê maar, alright, it's Christmas time, en dan verwys hulle na die Christus, Jesus en hierdie mense, en dan dink hulle positief ook oor die Christenheid, dat hierdie is die mees besondere fees wat wêreldwyd eintlik gevier word, eintlik ook in nie-Christelike lande selfs, waar daar verwys word dan na die Christene se Christus wat gebore is, en die wêreld neem kennis daarvan. En hierdie ding syfer deur, it rubs off op die hele gemeenskap, en daar is 'n gees en 'n atmosfeer wat net baie aanvoelbaar is, selfs in die droogste ou Karoo dorpie kan dit wees. Al is dit nou nie 'n vakansiedorp soos ons hier bevoorreg is om in te woon nie, beleef dit. En ek het dit gesien onder die armste mense, en hulle kom by mekaar, en ons gaan Kersfees hou, soos die van die ou gardes maar gesê het. En dis 'n wonderlike, absolute wonderlike tyd, wat natuurlik ook baie kere verswelg raak deur die sekulêre uitkyk op die saak. Ongelukkig, en dit bring ook by baie mense ongelukkigheid, in die sin dat hulle verstaan nie hoekom sommige mense bly is en met 'n vreugde na Kersdiens toe gaan. Al is dit 6:30 in die oggend, en ek weet, onthou 'n tyd hier in Jeffreys Bay wat hier 4 Kersdienste was, né? By van die gemeente selfs in die oggend 6:30 of 7 en daai soort van dinge, dan verstaan hulle dit nie. En dan wanneer 'n mens dan hoor, goed, hy het 'n roes om af te slaap van die vorige aand, dan is dit hartseer dat mense dit so op daardie verkeerde manier ook hanteer, en dit bring baie diep seer ook
die kontras tussen die geluk wat mense aan die een kant aanskou en hierdie seer wat binne in hulle self bevind, is net soveel skerper teen die agtergrond van die algemene ambiance van vreugde wat mense in die algemeen beleef en almal gesels maklik met mekaar en jy sien hulle dra plakkies en die kortbroeke is uitgehaal en die bene is nog wit, maar daar's 'n vrolikheid, dan word dit sterk gekontras en dit is 'n moeilike saak vir baie mense. En ek glo ons gaan vandag ook iets hê om aan te bied vir die wat wonder oor daardie dinge. Hoekom, wat het jy wat ek nie het nie? Ek gaan gou vir Roan gee, maar as ons terugkom na jou toe, moet jy bietjie met ons gesels oor geluk en vreugde. Roan, gesels met ons. Ek dink die hele gedagte as 'n mens net kan afskop om te praat oor hierdie gebrokenheid. As 'n mens die vraag vra, wat is die belangrikste deel van Kersfees? Ja. Nou vir ons uit 'n godsdienstige oogpunt weet ons wat is daardie antwoord. Jy weet, ons weet dit gaan oor Christus, ons weet dit gaan oor die geboorte. Maar uit 'n sekulêre perspektief het ek net so 'n bietjie gaan kyk. En die belangrikste deel is reg deur die bank het hulle gesê familie en saamwees. Ja. Dit is wat hulle beskou as die belangrikste deel. Om saam familie en geliefdes te wees en gedeelde herinneringe te skep. Dit is wat mense wil hê. En interessant, ek het in die week so 'n bietjie gesels met mense. En hulle sê dat as 'n mens kyk na die Kerstyd, is daar half 'n tipe van 'n jy weet, daar's half 'n benoudheid ook, want hulle sê in die verlede was daar sulke wonderlike herinneringe geskep dat hulle weet nie of daardie herinneringe of hierdie jaar se herinneringe gaan opleef aan vorige jare se herinneringe nie. So dis half asof daar ook 'n tipe van 'n ek wil nie sê maar daar's half 'n negatiewe koneksie ook daaraan. So ek praat nou uit 'n sekulêre perspektief uit. Ek hoor jou. Maar so dit gaan oor die familie wees, dit gaan oor die saam wees, maar dit gaan oor elke jaar moet dit beter wees. En as dit nie opleef aan die vorige jaar se herinneringe nie, dan so dis half asof daar ekstra druk ook op mense is om elke jaar groter te moet gaan, beter te moet gaan. Jy weet, om almal net te bevredig. Okay, so dis die een deel. Geskenke is die tweede ding wat natuurlik verlei staan en dan die feestelike atmosfeer. Ja. Maar die oomblik as die eerste een wegval, die familie en saamwees, dan het die ander twee nie eintlik betekenis nie. As jy nie die familie en die saamwees kan hê nie, dan wat help dit daar's geskenke? Wat help dit daar's 'n feestelike atmosfeer? Ja. So ek dink op die ou ende van die dag, daar is baie mense wat regtig opsien na hierdie tyd. Soos ons net nou vinnig aangeraak het, daar is mense wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het, wat nie uitsien na hierdie Kerstyd nie. Daar is mense wat regtig baie slegte familieverhoudinge het, wat jare laas saam met familie was, wat dalk 'n verlange het om saam met familie te wees, maar wat nie kan nie as gevolg van gebroke verhoudinge. Jy weet, daar is sommige wat weens omstandighede nie 'n uitgebreide familie kan hê nie, wat nie uitsien na hierdie tyd nie. Almal kom groot families bymekaar en daar's mense wat net nie groot familie kan hê nie. So daar is soveel dinge wat daartoe kan bydra. Daar is ander mense wat toe kyk hoe hulle families wonderlike Kerstye het, maar wat vasgevang is in 'n familie of 'n hospitaalbed. Ja. Daar is, jy weet, daar is mense wat in aftreeoorde is wat die families, die kinders, hulle het wonderlike tye saam en hulle ontvang die fotos van al die mooi herinneringe wat die kinders en kleinkinders opbou, maar hulle is eensaam. Hulle sit hierdie Kerstyd en hulle die vorige Kerstyd gesit en hierdie Kerstyd is heel moontlik weer so. So ek dink ons almal wil behoort. Jy weet, ons almal het hierdie begeerte om te behoort. Yes. En ek dink dit is soms, as jy dink aan die Kerstyd, dan is daar 'n benoudheid wat by mense opkom, want hulle is bang dat hierdie Kerstyd gaan weer daai gevoel van leemte inbring, dat ons behoort nie. Ja. Almal rondom ervaar hierdie wonderlike familietyd, wat hulle herinneringe opbou, maar ons behoort nie. En ja, so, en ek dink net dit is waar die boodskap van hoop van Christus inkom. Want die oomblik as jy daardie boodskap vir jouself vat, en die oomblik as die Here Jesus net deel van daardie verwysingsraamwerk word, en jy besef net wie hy is en wat hy vir ons kom doen het, dan verander dit natuurlik alles, want dan gaan dit nie oor wat buite jou is nie, maar dit gaan oor wat binne is. So ek dink,
Ek dink dit is waar ons nou so 'n bietjie oor verder oor wil gesels. Jasper, ek sien jy's reg om saam te gesels. Ja, ek dink maar aan die wonderlike woorde in die bergpredikasie wat die Here Jesus gesê het, salig is die vredemakers. En die Kerstyd is tyd van die vredevors het gekom. Vrede op aarde, die engele gesing. Maar tussen onderling en die hartseer is, dit is baie kere nie op kollegiale vlak by die werk, of op die sportterrein of by die klub nie, maar binne in familiekringe, wat daar 'n behoefte is aan hierdie uitvoer van Christus se wens. Salig is die vredemakers. En ek dink dit is die soort tyd wat terwyl daar 'n soort van goeie trou, goodwill is deel van die algemene denke van die mens, want dit is vakansietyd, dink ek is dit 'n wonderlike tyd vir die wat geestelik 'n pad saam met die Here loop. En baie kere is die verdeeldheid wat binne in 'n familiekring is, gaan juis omdat van die familie nie die Here ken nie, of nie die Here se pad loop nie. Of dalk aan een of ander verslawing skuldig is, of een of ander twis oor een of ander iets in die verlede, dat so een na vore kan kom nou, en sê, hoor, dit is Kerstyd. Kyk 'n bietjie wat sê die engele gesê, want julle ken dit tog so goed, vrede op aarde en die mense welbehaag. Amen. En as jy net dink aan die blydskap van eenvoudige herdertjies wat geskarrel het om by die geboorte stal uit te kom, en dan lees ons hier in Lukas 2 byvoorbeeld, vers 20, en ek lees uit die 53 vertaling, en die herders het teruggegaan en God verheerlik en geprys oor alles wat hulle gehoor en gesien het, net soos aan hulle gesê is. Daardie wonderlike vreugde wat jy kan op die golf daarvan kan ry, om na iemand in die familiekring uit te reik en te sê, hoor jy, my broer, of my sus, my ou neef, of my pa, of wie dit dan ook al mag wees, in die familiekring. Ja. Kom kuier by ons, of as jy nie by ons wil kom kuier, kan ek nie jou ergens ontmoet nie, en dat ons net 'n gesprek hê, en dat ons hierdie lont afknip wat bly sis. En dit is 'n tyd wat ons teen die agtergrond van 'n Kersverhaal, waar vreugde deel was, 'n kernsaak is. Ja. Wat nie net in die Bybel staan nie, wat nie net seker kan beleef nie, maar wat almal kan beleef. Ja. Dat daardie stiekrag kan kom. Nou, jy het net nog vermeld dat ek so ietsie sal sê in verband met vreugde en geluk. Nou, dit is baie interessant, daar's 'n Franse teoloog, nou sy uitspraak van die naam is klink 'n bietjie snaak, maar hy's Pierre Teilhard de Chardin. Hy het die volgende gesê, hy sê daar is 'n verskil tussen vreugde en geluk. En vir vele is geluk geld, sekuriteit, geen probleme nie, goeie verhoudinge, dis hulle geluk. Maar vreugde is iets baie anders en iets baie diepers. En de Chardin sê, dit is onfeilbaar. Vreugde is onfeilbaar 'n teken van God se teenwoordigheid. Nou as ek in die Here se teenwoordigheid is, en dan weer klink die refrein van die engele, ne? Immanuel, God met ons. Hy is by ons, hy het na die mens toe neergedaal, hy teenwoordigheid van die Here in my lewe, maar ook in ons gesinsverband. Dis die verskil tussen geluk en vrede, want geluk
is dit wat met jou gebeur, Ja. wat jou deel word. Ek is die ontvanger van 'n geskenk. Ja. Ek is die ontvanger van ou vriende wat kom kuier of familie wat kom kuier. Nee, dis iets wat met my gebeur, maar vreugde is iets wat in my gebeur. Amen. En wat in my 'n werklikheid is. En dan bring dit ons by die teenwoordigheid Ja. uit waar Desjardins na verwys ook. Die Here wat my deel is, wat Ja. my persoonlike verlosser en vriend is. En dan kan ek maar te midde van hierdie vreugde wat in my is, kan ek negatiewe dinge ook ervaar. En ek sal dit ervaar. En die Here Jesus het gesê, hou goeie moed, in hierdie wêreld sal julle verdrukking hê, maar ek kan te midde van die verdrukking kan ek vreugde diep binne in my hê wat nie versteur word deur dit wat ek nie beleef nie of deur dit wat mense myself aandoen nie. En vreugde en vrede is dan nou ook weer reisgenote. Yes. Né? Die twee is reisgenote en nou dan sê die Here Jesus nie soos die wêreld gee ek aan julle nie. My vrede gee ek aan julle en dan sê hy dit sal in Johannes 14 vers 7 verwys hy daarna en dan sê hy die volgende, dit is wanneer hy hulle nou gereed maak vir sy kruisiging en dan ook sy hemelvaart. Hy sê die gees van die waarheid wat die wêreld Johannes 14 vers 17, die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat hom nie sien nie en hom nie ken nie. Maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En daar lê die wonder, die band tussen dit wat in my is, ware innerlike vreugde in die Here wat ek kan beleef, en dan word dit duidelik aan my vergestald in die teenwoordigheid van Jesus Christus wat na hierdie aarde gekom het en wat ons nou herdenk. En ek dink as daardie onderskeid net verstaan word deur die wat dit nie beleef nie, Ja. kan dit 'n geweldige verskil maak en sal dit wonderlik wees as daar vredemakers binne in familiekringe is wat die rol sal wil vervul in hierdie tye. En dan word Kerstyd 'n werklike tyd van vrede. Dink maar net as daar versoening is onderling tussen mense. Ja. Hoe wonderlik is dit 'n beeld van die versoening van Christus Yes. vir die sonde van die mens wat hy bewerk het. Want terwyl ons geen hoop gehad het nie, het ons Jesus aan 'n kruis vir elkeen van ons gesterf, sodat ons in sy dood, maar ook in die opstanding, die hoop kan hê om in Christus 'n nuwe mens te kan word, om met ons Vader 'n persoonlike, intieme verhouding te hê. Absoluut. As ek so na jou luister, Jasper, dan is daar iets wat in my wat baie sterk na vore kom, soos jy deel, is dat ons kan vir gesinne, ons kan vir die wêreld wys, hoe lyk die vreugde van die Here in 'n familie, in 'n gesin, waar boeties en sissies, ooms en tannies en selfs neefs en niggies lekker kan hande vat en dan hoop kan bring en vir mense kan sê, hoor hierso, hier is iets spesiaal besig om te gebeur. So ek wil maar net vir jou sê, dankie vir die inspirasie en dankie vir die lig van vreugde en 'n gesinswees. Ja, wat vir my so kosbaar is, kyk, die kruis van Jesus verander alles. Die kruis, die opstanding, die volle evangelie boodskap, dit wat hy vir ons kon doen het. En juis as 'n mens nou dink aan die families en ek wil net vir die mense hier buitekant wat moedeloos is vanweë familie moeilikheid. Jy weet, en baie mense sit al baie jare met 'n familie wat uitmekaar gespat het en gebreke familieverhoudings. En hulle dink, jy weet, ons weet elke huis het sy kruis. Maar as 'n mens gaan kyk in die Bybel, dan sien ek, daar's baie voorbeelde waarna ek kan verwys, maar ek dink daar's een voorbeeld wat ons weet het, maar ek dink soms vergeet ons daarvan. Ja. Daar is 'n gesin waar dinge ook nie altyd maklik gegaan het nie. Ja. En dit is die gesin van Jesus self. Jy weet, Jesus het
was in 'n gesin gewees. Ja. En ons almal weet van Maria en Josef, want dit was Jesus se ma en sy pa gewees. Maar ek weet nie of baie mense besef nie, maar Jesus het ook broers gehad en hy het ook susters gehad, saam wie hy groot geword het. En as 'n mens gaan kyk na Markus 6 vers 3, dan sien ons dat die woord daar vir ons leer. Is hy nie die timmerman, die seun van Maria en die broer van Jakobus en Joses en Judas en Simon nie? So daar praat hulle van Jesus se broers wat hy gehad het. En is sy susters nie hier by ons nie? En hoor nou wat sê hy dan verder, en hulle het aanstoot aan hom geneem. Ja. Nou, dis 'n verskriklike gedagte, as 'n mens daaraan dink. Absoluut. Jy Ja. weet, want 'n mens het baie keer hierdie gedagte van, hoekom gaan dit met my familie so? Hoekom kan ek nie in hierdie tyd net 'n wonderlike familietyd hê, soos al die ander nie? Terwyl die realiteit is, die realiteit is, baie families ervaar hierdie stryd, ervaar hierdie twis onder mekaar. En as jy gaan kyk na die woord, dan sien jy dat die Here Jesus self, wat die Messias was, hy het dit ervaar. En dan weet ons, Johannes 7 vers 5 sê ook, want ook sy broers het nie in hom geglo nie. En is verskriklik as 'n mens daaraan dink, en daar's baie gedagtes wat vir my na vore kom. In Markus 3 vers 21 was dit vir my nogals 'n verskriklike gedagte gewees. Toe sy mense dit hoor, nou Jesus het bedien, en hy het so bedien, want die Here Jesus het 'n hart gehad vir die mense. Die Bybel sê hy het innig jammer gevoel vir die mense. En hy het aangehou bedien. In Markus 3 vers 20 het hy so bedien, dat hy nie eens geëet het nie. En toe sy mense dit hoor, dit praat van sy gesin, sy broers, gaan hulle uit om hom in die hande te kry, want hulle het gesê, hy is buite sy sinne. Hulle het geen begrip gehad van wat hy doen nie. So, daar was duidelik nie hierdie wonderlike gesin, waar almal op dieselfde bladsy was, as ek dit so kan stel, om in ons taal te gebruik nie. So, mense sal kyk na hierdie gesin en dink, daar is geen hoop nie. Maar, aan die einde van alles, sien ons, na Jesus se kruisiging, en na sy opstanding, verander hierdie hele gesinsdinamika. Want ons sien in Handelinge 1 vers 14, dat sy broers ook saam in die bovertrek was. En aanvullend daarbey, Dominee Roan, is die ongelooflike negatiewe belewenis wat Jesus gehad het in sy eie dorp. Ja. Die gesegde van 'n profeet is nie geëerd in sy reg, ja. eie land, hy is op Christus, het op Christus betrekking. Matteus 13, En dan 57. in Lukas 4, wanneer hy na die sinagoge toe gaan en hulle aanstoot aan hom neem, omdat hy aanhaal uit Jesaja, die Here het my gesalf om die evangelie aan die armes te bring ensovoorts, net daardie wonderlike profesie in Jesaja 61. Dan neem hulle aanstoot aan hom en wil hulle hom selfs in sy eie dorp van 'n krans afstamp. En dan stap hy rustig tussen hulle uit. So, nou, wat ek daarby wil aanvul, Dominee Roan, is, Jesus het nie net in sy familieverband, en ook van die kerklike establishment, kan ons maar sê, die fariseërs, die skrifgeleerdes, voortdurend ongelooflike, kom ons praat maar 'n bietjie jongmenstaal, bietjie gas gekry nie, gas ontvang nie, ook in sy eie, kom ons noem sy eie gemeente, het daar dinge nie reg geloop nie. En nou kry jy mense wat ook sê, man, ek sal miskien nog op Kersdag sal ek kerk toe gaan, maar ek is klaar met die kerk. Jesus het hierdie dinge beleef binne in sy eie dorp, toe hy met die establishment van sy dorpse kerkgemeenskap, die sinagoge en die raad van die sinagoge, ervaar het, dat hulle aanvaar hom nie as die gestuurde van God nie. Hulle verwerp hom as die Messias en hulle wil hom selfs doodmaak, maar Jesus het net eenvoudig volgehou, aangehou, sy liefde, sy medelee, sy leringe, het hy net nie meer volgehou, en hy het, Hebreërs sê op die ou einde, hy het nog steeds nie gesondig nie. Sonder sonde was hy die een wat gekom het. So, dit is so. Ons kan baie maklik sê, as ons aan die Kerstyd dink, en
in die Bybel dink, dan moet alles romanties en glad en blink watertjies en blommetjies op die water dryf. Dit is nie so nie. Christus self het geweldig baie beleef en dat mense daardeur ook, veral in 'n tyd soos hierdie waar die kontras tussen geluk en ongeluk baie groot kan voorkom, daaraan dink, let op wat het Christus ook deurgemaak as die gestuurde van God. Jy is nie alleen in die ongelukkigheid wat jy mag beleef nie. En kry klaar daarmee en dink aan die offer, die versoening wat Christus later aan, want hy het nie 'n babetjie gebly nie. Ja, dis reg, ja. Hy het 'n volle mens wees en het hy as die geslagte lam homself vrywilliglik gegee. En dink aan die prys wat dit God gekos het om van sy eie seun tot sonde sien word het, dat God selfs sy aangesig op sy eie seun moes draai en hy uitgeroep het aan die kruis, my God, waarom het hy my verlaat? En is my en jou sonde wat op hom was, waaroor ons nou miskien ons wip, en allerhande teorieë, dan die kerk dit, en die kerk dat, en Kersfees dit, en julle familie dat, dit nie teenstaande, het die Here Jesus daar die prys gebring, en hy het met triomf het hy gesterf. En weet jy, een van die wonderlike dinge, wat my, en ek het in trane gesit op 'n dag in die studeerkamer, toe die Here Jesus vir Maria stuur na die opstanding, nadat hulle hom verlaat het, en hy alleen gesterf het, en hy sê, gaan sê vir my broers, ek het opgestaan, en ek is in Galilea. Dan het hy nie gesê, daar is slegte drosters wat my gedrop het, terwyl ek voor Pilatus gestaan het, nie? Hy sê, my broers nog steeds. En dan kan ons daar die bitterheid eenkant stoot, want ons sien daar die liefde in Christus, en as jy Christus in jou lewe het, dan is daar die bitterheid weg, en dan is daar die familieverbande, en die familiefees, en die wil by mekaar wees, is outomaties in plek, want as ek Christus se vergifnis ken, sal ek ook vergifnis wil gee, daar dieselfde aan die, wat teen my gesondig het, al is dit aan my eie broer, of eie suster in 'n familieverband. Dit is so kosbaar om na hierdie uiteensetting te luister, en net te besef, dat ons as kinders van God, moet 'n keuse maak, om hierdie Desember familiefees te hou. En ek wil amper sê, los jou vooropgestelde idees, gaan soek hulp vir jou verwondenheid wat jy in familieverhoudings opgetel het. Gaan bely voor die Hemelvader, Vader, ek was verkeerd. Wat ek beleef het of wat ek uitgegee het, vergewe my Here, en strewe na 'n familie wat hande kan vat. My ma het altyd 'n mooi woord gebruik, familie samesyn. En soos dat ek groot geword het, as die ooms en die tannies, en die oupas en die oumas, en die hele klomp by mekaar kuier, was dit vir ons as klein kindertjies die hoogtepunt, want daar is gelag, en daar is grappe gemaak, en mekaar se siel uitgetrek, en die vreugde sal my altyd bybly die res van my lewe. Ek weet van 'n boetie en 'n sussie wat saam groot geword het, lief vir mekaar, maar daar was op 'n stadium 'n misverstand. En die voorreg wat hulle kon hê om die tree na versoening te gee en te sê, daar het 'n situasie gebeur tussen my en jou, of die twee broers kan aan mekaar te kom en sê, ek is jammer, ek het jou verkeerd verstaan, ek het verkeerd opgetree, vergewe my asseblief. En dan kan die twee broers die Desember by mekaar kuier in een familiehuis met al die kinders en die kleinkinders, en dit is vreugde. Ja, absoluut. Ons ken die term wat jy hoor dikwels in sulke situasies. Ag, kom ons los hierdie nonsens man. En dan is dit baie kere die twis wat ontstaan het, of die ongelukkigheid wat ontstaan, was oor beuselagtigheid. My pa het altyd die woord beuselagtigheid gebruik, wat 'n klein dingetjie is, wat jy later aan so skaam is, dat dit so groot ding geword het, dat dit regtig, as jy dit op die keper moet beskou, kan sê, hoor jy, dit is nonsens wat ons uit mekaar uit laat dryf het. En watter wonderlike
vreugde om versoening te sien. Nie net die versoening wat Christus aan ons wil bied nie, en wat die wêreld nodig het, en wat 'n nominele Christendom wat nie noodwendig in 'n verhouding met die Here Jesus Christus staan en hom ken, en sy vergifnis en sy blydskap ken, en vir die ware vreugde wat Kersfees regtig oorgaan, naamlik daar is 'n lam wat vir ons geslag is, wat vir ons, sy bloed wat daardie versoening vir ons werk, en ons hoef nie met ons skuld op ons rekening te staan nie, en voor te ploeter nie, en maar net 'n nominele kerkmens dalk te wees, wat nie daardie persoonlike belewenis van Christus nie, dan daardie selfde vreugde en blydskap wat ek kan ervaar in Christus, kan ook binne in familiesirkels en familiekringe ook beleef word, as ons by die punt kan uitkom en sê, man, kom ons stop die nonsens. Want baie kere is dit nie so 'n kern ding nie. Dit is baie keer net omdat ons na mekaar wou luister oor wat was die werklike misverstand nie. En dan kom jy agterna, jy het jou oor nonsens gekwel en jy is so skaam om daaroor te praat, want dit was eintlik twak. Dit was eintlik nonsens waaroor daar 'n verwydering gekom het. En wat is 'n wonderliker ding as versoening en om twee wat vir mekaar kwaad was te sien in blydskap by 'n restaurant instap of saam om 'n kersboom te sit en saam kerk toe te gaan. Ja. Wat vir my mooi is die hart om hoop te bring. In hierdie program vandag waar gesinne dit wat hulle reeds in familieverhoudings het, net te koester, Ja, absoluut. na te streef. En ek wil ook vandag vir jou sê, onthou, word deel van jou kerkfamilie. Want in jou kerkfamilie kan jy hulp en ondersteuning kry. En die groot ding is, wat kan jy bring? Wil ek amper sien na die Kersboom. Wat kan jy bring hierdie Desember om dit 'n familiefees te maak? Roan, jy kan dit nie glo nie, ons moet klaar maak. Jy kan of ons so een kort dingetjie deel uit jou hart uit en dan vir ons afsluit met gebed. Net een kort dingetjie. Ek sê, jy wil tot vanmiddag praat. Ek het gesê aan die begin van die program ons so langer gemaak het as 'n uur. Ek wil net sê, ek dink die hele gedagte is dat ons moet onthou dat daar is versoening. Daar is versoening, maak nie saak waardeur ons gaan nie. En 'n ding wat vir my kosbaar is net weer eens as 'n mens net gaan kyk na die hele gedagte van Jesus en sy broers, en daar is hoop aan die einde van familietoes, aan die einde van wat daar ook al mag wees, sodat ons daai familiefees weer werklik kan ervaar. Dit wat Dominee Jasper gesê het, is kosbaar, daai vreugde, mag elkeen van ons ware vreugde ervaar, nie blydskap nie, iets wat van buitekant af kom nie, en ware vreugde word alleenlik gevind, nie in iets nie, maar in die persoon van Jesus Christus, en mag hulle ware verlossing ervaar. En dan, as ons verlossing ervaar het, God red nie slegs individue nie. Hy doen, maar wanneer hy een individu gered het, wil hy hê daardie individu moet uitgaan om mense vir hom te gaan bearbei. Vredemaker ook te wees so. En wat 'n beter tyd as die Kerstyd Ja. om dit te doen. Ons het soveel geleenthede. Daar is soveel aanknopingspunte in hierdie tyd waar ons met mense kan deel, familie kan deel, en waar ons vir hulle hierdie blye nuus, hierdie goeie nuus van Jesus Christus, van wie hy is, want dit is wat die evangelie is, dis goeie nuus, dis al wat dit is, dat ons met hulle die goeie nuus kan deel van wie hy is. Mag ons die geleenthede aangryp wat tot ons beskikking kom in hierdie tyd, en net deel wie hy is. Ja. Goed, Roan, as jy kan afsluit met gebed, en ek is so aangeraak deur hierdie tema Desember familiefees. En ek hoop en ek bid dat soveel mense hierdie Desember, hierdie familiefees, nie net 'n Kersfees sal beleef nie, maar 'n familiefees. As jy vir ons kan afsluit, baie dankie, Roan. Hemelvader, baie dankie dat ons hierdie wonderlike geleentheid kon hê om rondom u woord te kon gesels. En Here, net daaraan herinner kon word dat u is die een wat gebroke verhoudinge kan heel maak. Amen. Here, daar is niemand wat kan doen wat u kan doen nie. Here, u het gekom, u het die luisterryke hemelruim verlaat, sê u woord vir ons, u wat in die gestalte van God was, het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie. U het u self ontledig deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. Dankie, Vader, dat u u seun gegee het. Jesus, dankie dat u bereid was om aarde toe te kom, Here, om die gestalte van 'n diensknegt aan te neem
en deur om vir ons die volkomme prys te betaal. U het aan die kruis gehang, u het gesê dit is volbring. U het alles gedoen wat nodig is sodat ons vandag lewe en lewe in oorvloed kan hê, sodat ons vandag vreugde in die ware sin van die woord kan ervaar. En is dit die gebed van my hart dat elke persoon daardie vreugde sal ervaar en sal besef dat daardie vreugde is alleenlik te vind in die persoon van Jesus Christus. En wanneer ons U het, het ons die lewe en die lewe in oorvloed. En dan kan ons na hierdie familiefees kyk, hierdie Christusfees kyk, met soveel opgewondenheid. Maak nie saak wat gaan gebeur nie, maak nie saak wat die planne en die reëlings is rondom die Kerstyd nie. Ons kan daarna uitsien met verwagting, met verlange, want ons weet dat hy wat in ons is groter as hy wat in die wêreld is. Dankie Here vir hierdie tyd wat ons saam kon deel. Dankie vir die woord wat vas staan en dankie dat ons kan weet daar is niemand soos U nie. Amen. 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 Baie dankie julle twee. Ek waardeer dit verskriklik dat julle saam met ons kom kuier het. Mooi familiefees vir julle. Baie dankie selfde. Dankie.